Ja, ou Google. Jy lyk verniet asof jou pasbotter nie kan smelt nie. Wat? Ek weet alles. Waarvan praat jy? Selfs ek wat 'n bietjie stadig is, het onmiddellik geweet dat Bibi van Benoni eintlik 'n skuilnaam is vir Bobo van Nigel. Wie die hel is Bibi van Benoni? Gisteraand bietjie daar by Tabonel gaan kuier. Toe kon ons niks op die TV kry wat ons verstaan nie. Toe blaai ek deur sy versameling tydskrifte en toe sien ek dit. Toe sien jy wat? Die foto's. Goodness gracious, ek het my stok styf geskrik. Ek weet hulle noem dit kuns, maar waar is jou skaamte? Probeer jy my nou kwaad maak? Ek weet nie waarvan jy praat nie. November maand se uitgawe van Photographers Monthly. 5 vol bladsye plus die senterspread Bibi van Benoni in swart en wit, net soos Annelien destyds. Jy en Tabo moes getrek gewees het. Of jy toe al die foto's geneem? Ek twyfel. Ek ook. Kan nie mens foto's van 'n video afmaak? Ek weet nie. Waar is die tydskrif? Laat ek sien. Kan dit eers oormôre bring. Tabo wil eers vir almal by die werk gaan wys. Ek wurg julle albei as julle stories van my loop en vertel Henk is verskriklik jaloers. Sê dan net vir hom dis jou double. Moenie simpel wees nie. Ek is uniek. As enige iemand dit weet, is dit Henk. Wat 'n soort klere daai vrou op die foto's aan? Asof jy nie weet nie. Net 'n paar hoekskoene en 'n string parels, dis al. Tabo sê hy is mal oor daai beauty spot so links van jou naakie. Nou soek jy my. Nog een woord oor hierdie nonsens en ek druk hierdie lepel in jou keelgat af. Hey, wat gaan hier aan? Ek is skaars 5 minute laat om my personeel bymekaar vermoor. Dis sy wat my met die houtlepel wil aanrand, oom. Oom moet hoor wat so vieslike dinge hy van my Niks hoor nie. Ek het genoeg probleme van my eie. Worsie, gaan kombuis toe. Bobo kry die tafels reg. Toe move it! Oormôre bring ek daai tydskrif want sy oom sien ek praat nie nonsens nie. Waarvan praat hy? Totale rubbish. Hy het glo foto's van my in 'n tydskrif gesien. Kunsfoto's. Dan het Worsie seker maar iemand gesien wat soos jy lyk. Jy weet as hierdie laities na daai tydskrifte se foto's kyk, dan sien hulle nie eintlik gesigte nie. Dis tyd dat hy 'n girlfriend kry. Mans wat so alleen bly, raak so gefrustreerd dat hulle net begin fantasize en onbeskof droom. Miskien moet ek vir hom 'n date reël. Hi Poppie. Hi Bobo. Ja, frikadel. En aan wie loop ek vanoggend vas? Hoe sal ek nou weet? Dokter Proctor. O, Hy sê hy was geskok om te sien hoe onfiks jy is. En as jy nie minstens 10 kg verloor nie, soek jy vir moeilikheid. Mens kan nie heeldag met kos werk en nie dik word nie. Kyk hoe lyk Worsie. Bobo werk ook hier. En kyk net na haar fietse lyfie. Ah, dankie. My geheim is aerobics en 'n baie gesonde love life. Ek sal fikser wees as jy nie so baie kopseer het nie. Asseblief. As jy meer fiks was, sou ek miskien minder kopseer kry. Wat probeer jy daarmee sê? Doen 'n bietjie oefening, eet gesonder en wie weet, jy kry dalk 'n aangename verrassing. Hoekom kyk jy so vir my? Hoe kyk ek na jou? So seksie raak. Verloor 'n paar kilogram en jy sal verbaas wees hoe seksierig ek kan wees. Bye. Poppie, Ja, frikkedingeling. loop ordentlik, ons werk hier met kos. Het Auntie Poppie geloop? Ja, mens kan dit seker so noem. Sê my, die aerobics, doen mans dit ook? Ja, en oom moet sien hoe lyk hulle. Oh, mens kan elke spier sien. Bicep, tricep en abdominals en die ongelooflikste gluteus maximus. Dis buns. Maak mens mal. Dis hoekom so baie vrouens aerobics doen. Hulle gaan om vir die mans te kyk. Ah, dan sal ek maar liewer vergeet daarvan. Ek sal net naar maak. Wel as oom wil, kan ek vir hom 'n paar klasse gee. Sommige hier voor werk. 'n Goeie workout in die oggende sal my ook goed doen. Worsie, kom gou hier. Ja, oom. Kyk hoe lyk jy. Môreoggend kom jy uur vroeër werk toe en bring oefenklere saam. Bobo gaan vir ons aerobics gee. Hoekom? Want 2/3 van die personeel van hierdie maatskappy is oorgewig en onfiks. Ja, ek weet, die mense praat al van die vetties daar by die Vetkoekpaleis. Julle twee sal iets moet doen. Kom. Lyk my julle is bang vir 'n bietjie oefening. Sorry. Ons het 'n bietjie vasgesit oor hierdie simpel jersey wat hy aan het. Oom, ek het net 2 rugby jerseys. Of ek trek die een aan of my Transvaal een. Ja, hierdie een is beter. Ek dink nog is 'n bietjie onpatrioties. Volgende week as ek weer Loftus toe gaan, dan kry ek vir jou 'n ordentlike jersey, soos myne. Of selfs 'n Springbok trui. Oom, ek gaan aerobics doen. Ek gaan heel waarskynlik 'n fool van myself maak. Laat my liewer soos 'n gwar lyk in 'n all black jersey as een in 'n Springbok trui. Jy het 'n punt daar. Dan moet ek dalk jou Transvaal trui aantrek. Julle is nie nou by die gym nie. Dit maak regtig nie saak wat julle aantrek nie. Dit is die oefening wat belangrik is. Kan ons nou asseblief begin? Okay, Boeboe, wat wil jy met ons doen? Be gentle. Volg my. Doen net wat ek doen en probeer dit op die maat van die musiek doen. Kom ons haal lekker diep asem. En weer. Let's work out. 3, 2, 1. Move your bodies. As ek dit probeer, dan doen ek 'n helse breek op. Boeboe, ek het nie geweet jy is so mooi nie. Wat sê jy? Ek het nooit gesien wat Henk en jou sien nie, maar nou het ek het ook gesien. Eers in die tydskrif en nou in lewende lywe. Jy beweeg soos 'n eierklitser. Hey. Wil jy oefen of rubbish praat? Eintlik nie een van die twee nie, ek het iets heel anders in gedagte. En jou dreams kort gat. Hou jou in. Kan ons nou asseblief aangaan met die oefening? Ja, maar sê asseblief ordentlike oefeninge doen en nie sulke onbeskofte fancy dancing nie. Ja. Hou jou in. Right, kom ons gaan aan. You asked for it, volg my. Smaak vir my 'n bietjie anders. Het niemand gekla nie? Nee. Ek het dit presies volgens Worsie se resep gemaak. Ek is vreeslik jammer, maar ek het nie besef die twee is so verskriklik onfiks nie. Dis hulle eie skuld. Die dokter het gesê hulle moet maar net die styfheid afloop. 'n Goeie 20 minute stap elke oggend voor werk en mens het nie nodig om enige ander oefening te doen nie. Mans kyk nie na hulle self nie. Kry. Ek dink hier's baie meer boepiensmans in Nigel as in die res van Suid-Afrika. Eet te veel. En syp ook te veel. Alhoewel Frikadel drink deesdae net 'n bier as ons 'n braai hou. En dis nie baie nie. Wat hy natuurlik aanvang as hy rugby toe gaan is iets heel anders. Dis 'n baie flou verskoning dat hy so baie eet net omdat hy met kos werk. Absolute rubbish. 'n Mens moet jou perke ken. En Worsie is net so erg. As mens hom sien, dan beweeg sy kakebeen. Ou Spiros die oorkant werk ook heeldag met kos en kyk net hy so maar soos 'n riet. Eet jou 3 gesonde maaltye per dag en jy het niks meer nodig nie. Dis reg. Maar as jy getussen in etery wat mens dat gewig optel. Jy weet, waar jy agter die lekker aan eet. Allerhande soetgoed. Ja. Ah! Wat maak ons? Wat? Ons kla oor hulle en hier staan ons eet chocoladekoek en drink cream soda. Wie ongesond is dit? Ja, maar dis vreeslik lekker. Miskien moet ek saam met jou gym toe gaan. Ek kan self doen met 'n bietjie toning up. Ja. Antie moet saamkom, die mans daar is ongelooflik. Ek wil gaan vir die oefening. O, ek ook. Maar mens kan nie help om al die gesonde lywe op te merk nie. Hier kom hulle. Wie? Die twee stywe lywe. O. Daai dokter praat rubbish. Ons loop en ons loop, maar die pyn gaan nie weg. vinnig terug. Is julle al die pad om die blok? Tuurlik. Kan ek maar vir Worsie vra? Worsie. Luister wat Antie Poppie vra. Is ons al die pad om die blok? Ja, Antie, ons is al die pad om die blok. Worsie, het julle al die pad om die blok geloop? Jy het mos gehoor hy sê ja. Worsie, Oom Tiger het ons jammer gekry toe gee ons 'n lift in sy bakkie. Frikadel. Ja, oukei. Daai vars lug het my ook nou so honger gemaak. Daai bietjie muesli wat ek vanmôre geëet het, is nie genoeg nie. Ek moet iets oordentliks eet, anders gaan ek vandag in 'n onmoontlike bui wees. Shame. Gaan sit jy ook, Worsie. Ek kry vir julle iets om te eet. My boutspiere is so seer, voel asof 'n hele kolonie by my gesteek het. My hele lyf is seer. Jy het ons te veel te vinnig laat doen. Ek het pyn op plekke waar ek nie eens geweet het ek het plekke nie. Sorry, ek het nie geweet julle twee is so verskriklik onfiks nie. En ek het nie geweet jy lei 'n dubbele lewe nie. Wat bedoel jy? Bedags die onskuldige waitress en snags die seksie tergdanseres en kalbas model. Oom, hy begin alweer. Worsie, shut up. Hier is julle kos. Eet. Miskien sal die himere 'n bietjie afkoel. Wat's dit? Hasiekos. Trasiekos. As julle gewig wil verloor, moet julle begin om 'n bietjie gesonder te eet. Jy het gehoor wat die dokter gesê het, Frikadel. Eet. Antie Poppie is reg. Vetkoek en mince is nie juis van die gesondste kos nie. Dis baie ongezond. Al daai polyunsaturated fats. Dit gaan sit net hier op jou bobene en boude en by mans om hulle middellywe. Nou wat stel julle voor? Dat ons soos op die sigaretpakkies health warnings op die vetkoeke sit. Warning. Vetkoeks make you fat and the mince so mal soos 'n koei. Ons vetkoek en mince is net soos enige ander takeaway kos. Dis net ongesond as jy dit elke liewe dag eet. Oom eet dit elke liewe dag. Proe. Ek proe dit. Mens kan nie kos verkoop as jy nie weet hoe proe dit nie. Elke oggend 11 uur eet oom 2 en dan weer 3 uur. En dan drink oom so 4, 5 milkshakes so gedurende die dag en voor hom huis toe gaan 2 biere. Frikadel, gewonder jy lyk soos jy lyk nie. Van wanneer af tel jy alles wat ek eet? Van oom vir my gesê het ek moet alles tel wat uit die kombuis uitgaan. Tot dusver het oom al oor die R200 se profijt opgeëet. Wat? En 384 opgedrink. Ag nee, magtig Frikadel, dis nie 'n grap nie. Ek is geskok. En Bobo het 2,5 chocoladekoeke en 17 vetkoeke geëet. Ek is geskok. En Antie Poppie 8 vetkoeke, 2 brode se toast en 12 gin and tonics. Shut up, Worsie, eet jou kos. Dis nie so erg nie. Enige normale mens eet gedurende sy leeftyd 'n os, 7 skape, 2 varke, oor 1000 hoenders, 'n drom olie en 2 emmers vet. Ek gril my dood, 2 emmers vet. Ja, soos in chocolate of chocolate icing. Dis niks anders as bruin gestolde vet met suiker in. Verskoon my. My ook. 1000 hoenders. Is geen wonder Spiro se takeaway piri-piri hoenderplek het so goudmyn geword. Dink jy waaraan ek dink? Seks. Nee man. Hoenders. OK. Ah. Amper toemaaktyd. En dit gaan nog so mal hier. Ons moes lankal van hierdie chicken mayonnaise vetkoeke gemaak het. Damn lekker. Wat doen jy nou? Het ons nie ooreengekom dat ek van nou af alles wat elkeen van ons uit die kombuis uit eet onder sy naam gaan neerskryf nie? Dis net 'n happie van die vulsel, dis net proe. Dis hoe dit begin. Eers net proe, dan 'n hap, dan 'n hele mond vol. Dan kan mens nie genoeg kry nie. En goodness gracious, voor jy weet is iemand alweer op die paal. Jou probleem is, jy sit te veel alleen in daai flat van jou. Bobo het gesê sy gaan vir jou date reël. Ek kan my eie dates reël. Dit wil ek eers sien. As jy vir jou 'n date reël, dan kan jy my bakkie kry om maar drive-in toe te vat. Kom, nog 3 chicken mayo takeaways en 1 mince curry en 'n curry. Kom, this place is cooking. Gee 'n vrou 'n job en sy raak windgat. Praat oom nou van Antie Poppie? Nee, ek praat toe maar in die algemeen. Niemand wil my glo dis Bobo en daai fotograaf Mamflie nie. Man moet nou nie weer met daai storie begin nie. Jy wens dis sy. OK. Kyk self. Nee, kyk nie na daai goed. Laat ek sien. Dis Bobo. Noem haarself Bibi van Benoni. Enige aap kan sien is sy. Ek kan amper nie my oë glo nie. Laat ek net seker maak. Noem dit kuns. Worsie. Dit is kuns. Waar's hy tyd? Wat maak julle twee? Is dit 'n tydskrif wat jy daar wegsteek? Frikadel? Worsie? Ja, antie, dis 'n tydskrif. Dis 'n kooktydskrifte met allerlei resepte van koeke en terte. Worsie, vat dit weg. Ons het werk om te doen. Worsie, gee bietjie hier. Nee, antie, ek sal vreeslik skaam kry. Gee. Nes ek gedink het. Terte, alright. Dis Boeboe. Frikadel, dis Boeboe. Wat? Wat bedoel jy wat? Ek het antie hoor sê, dis Boeboe. Ja. Frikadel wou weet wie al die chocoladekoek opgeëet het, toe sê ek, dis Boeboe. O, maar ek het dit nie alleen geëet nie. Ag, sorry. Ek wou nie sê ek het nie, want Antie sal pak kry. Ja, nee, want frikadel. Want jy sou weer nie die einde daarvan gehoor het nie. Ja. Hier, vat, die customers wag. Antie moet môre saam my gym toe gaan en dan doen ons 'n lekker workout. Ja, ek sal nog daaroor dink. Toe, hulle wag. Raak ontslae hiervan, ek wil dit nie naby die winkel sien nie. Jy het gehoor wat die antie sê. Jy bring nie weer sulke goed hiernatoe nie, sies. Jy sê almal ek lieg en nou kan niemand die waarheid vat nie. Sal maar vir Tabo sy tydskrif terugvat. Is dit die tydskrif? Ja. Ek het so feeling gehad hier is iets aan die broei. Gee laat ek sien. Boeboe, ek dink dit is so 'n goeie idee. Gee. Onthou net, dis Tabo Nel wat dit gekoop het, nie ek nie. Daardie centerspread. Nog 'n oulike as. En die 5 vorige bladsye. Toe maar, oom Frik sê dis kuns. As ek 2 chicken mayo vetkoeke. Dit smaak so lekker, want dit smaak so lekker. Ek het toe gisterand vir Tabo Nel sy tydskrif teruggevat. Ons het 'n geweldige argument gehad, so amper kies of ek het vir hom gedonder. Oor die tydskrif? Nee, oor Boeboe. Oom het gesien hoe geskok is sy. Ek glo al hoe meer dat sy niks van hierdie foto's af weet nie. Tabo sê of sy maak of sy niks weet nie, of sy het 'n baie groter probleem, maar die bewys is daar, foto en tydskrif. Ja, nogal baie kunstig ook. Watter groter probleem? Hy reken Boeboe kan dalk 'n split personality hê. Partykeer is sy Boeboe, partykeer is sy Bibi. En die een weet nie wat die ander een aanvang. Waar kom hy aan die twak? Met 'n neef van hom gebeur. Soms is hy Gert, soms is hy Gertruida. Jy moet so 'n bietjie oplet wat se sigarette Tabo rook. Hy sê hy gaan dit bewys. Hy gaan deur die tydskrif probeer om vir Bibi te kontak en dan sal ek sien sy het dieselfde adres as Boeboe. Persoonlik sal hy like om haar uit te vat wanneer sy Bibi is. Persoonlik sal ek like om hom 'n klap te gee. Jy moet vir hom sê hy soek moeilikheid as hy sulke stories oor Boeboe begin versprei. Jy nie werk nie. Ja, oké. Hi. Dis ek. Wie is jy die keer? Boeboe. Ek hoop oom gaan nie om as ek vandag so werk nie, maar ek is bang iemand dink ek is daai tert in die tydskrif. Daai soort ouens wat daai tydskrifte lees, kyk nie eintlik na gesigte nie. Solank jy net al jou klere aanhou, sal niemand jou herken nie. Boeboe. Okay. Daai foto's freak my heeltemal uit. Ek weet ek het dit nie gedoen nie. Ek weet nie waar dit vandaan kom nie. Jy het nie drugs of sulke goed gebruik nie. Nee, nie eintlik nie. Of wakker geword op 'n plek en jy weet glad nie hoe jy daar gekom het. Nee. Alhoewel Henk sê altyd, I take him places he's never been. In die nightclubs in Johannesburg gooi hulle drugs in jou drankie en as jy weer sien, speel jy die hoofrol in 'n vuil fliek. Waar hoor jy dit? Dit het met die pastoor wat oorkant ons bly gebeur. En wat soek hy in die nightclub? Sy dogters, hulle het daar opgetree, die Soepel Sisters, Hester en Esther Bester. Verskoon, maar ek wil my neus gaan poeier. Ek worry oor daai pastoor. Ek worry oor sy dogters. Al die gesplitsery op koue en nat dansvloere gaan vir hulle arbeie gee. Hey. Ons werk hier met kos. 'n Sekere Thabo Nel het my gebel. Hy sê ek Moet niks glo wat hy sê. Maar hy's 'n pel van worsie. Praat liewer met hom oor. Hy is in die kombuis. Worsie? Ja, wat? Thabo Nel het my gebel. Hy sê Hy praat die grootste klomp bollie. Ignoreer hom. Ooh. Ek is mal oor 'n man wat kan kook. Is dit? Ja. Dit doen iets vir my. Thabo Nel het my gebel. Hy Moenie sê 'n woord glo wat hy sê nie, maar dis wors. Kry ek skielik nou so 'n gevoel van déjà vu. van wat? So asof ek al hier was. Jy weet, soos kyk weer op TV. O. Ek is rasend honger. Kan ek asseblief 'n chicken mayo vetkoek kry? Ja, so. Maar sit jy net hier. Ek sal 'n worsie vir jou een maak. OK. Ah, Wat sit nou? daar's iemand by die toonbank wat jou soek. Hoop nie dis 'n klagte nie. Ja? Kan ek asseblief 'n chicken mayo kry? O. Oh. Van wanneer af bedien die kok die wy? Trek! Want baie keer is dit hel om stadig te wees, wat gaan nie aan? Ek het net begin dink ek is besig om kennis te raak. Wie skree so in die kombuis? Ek is seker iemand sal kan verduidelik hoekom julle so baie na mekaar lyk. Dalk het julle ouers iets daarmee te doen. Wat maak jy met my gesig? Wat maak jy met myne? Ek weet elke mens het sekere dubbel, maar daar iewers oor seën hier en Nigel nie. Ek bly in Benoni. Bibi van Benoni. Haai, hoe het jy geweet? Ek lees sekere kunsttydskrifte. 'n Sekere Thabo Nel ook. Ken hom nie. Christoffel Versagie, almal noem my Worsie. Hoekom? Dis 'n lang storie. Kom, daar's nog baie wat ek vir jou wil vra. En ek vir jou. Wat soort eyeliner gebruik jy? Ek wil presies weet wie jy is en waar jy vandaan kom. Bibi is nog ons oulike cherry, hè, oom. Baie mooier as Bobo. Seker bietjie warmer ook. Hou jou in. Julle chicken mayos is 'n groot hit. Almal by die werk wil hê. Kan jy vir my 27 oorstuur vir land? Wag net voor jy daar gaan. Later, ek moet eers gou 'n draai loop. Hoe moes ons weet hulle vergelyk beauty spots? Op hulle Ja, okay, ons werk met kos hier.